Goeienaand, dis nuustyd en vir die volgende uur of wat bied ons jou 'n oorsig van die dag se belangrikste nuusgebeure. Kom ons kyk wat jy in die volgende halfuur kan verwag. Met die Reservebank se monetêre beleidskomitee wat na verwagting môre 'n rentekoersverhoging van 25 basispunte gaan aankondig, sukkel baie huishoudings reeds om kop bo water te hou. Ag, weet jy, ek kan vandag vir jou sê, ek was so emosioneel toe ek sien dat 'n vrou wat skap opgepas het, 'n vrou wat die skool gehad het, vandag vereer moet word. Een van die laaste sprekers van die Nkotaal vandag vereer met 'n eredoktersgraad. En Kabega skit weer sy vere reg vir nog 'n groot sportgebeurtenis, die keer die Suid-Afrikaanse lewensreddingskampioenskap. Verbruikers in KwaZulu-Natal voel steeds die impak van die onluste in Julie 2021. Hulle betaal meer vir kos, terwyl sakeondernemings, boere en die vragbedryf meer vir versekering moet optok. Dit is volgens die Pietermaritzburgse Ekonomiese Geregtigheids- en Waardigheidsgroep, wat sy huishoudelike bekostigbaarheidsindeks vir Februarie 2023 gepubliseer het. Volgens die organisasie bestee laer inkomstegroepe die meeste van hulle geld aan kos, vervoer, elektrisiteit en skuld. Die Pietermaritzburgse Ekonomiese Geregtigheids- en Waardigheidsgroep se huishoudelike bekostigbaarheidsindeks raam dat die gemiddelde prys van 'n kosmandjie vir 2023 byna R5.000 is. Dit beteken dat verbruikers in slegs 1 maand, vergeleke met Desember verlede jaar, 13% meer vir basiese voedselprodukte betaal. Die organisasie doen sy navorsing deur 'n kosmandjie met 44 noodsaaklike items te vergelyk, wat die meeste deur laer inkomste huishoudings gekoop word, wat die grootste deel van huishoudings in die land uitmaak. In die mandjie het die pryse van onder meer meel, olie en groente toegeneem. Die basiese goedere wat duurder is eie met 75%, kookolie met 32%, aardappels met 30% en koekmeel met 28%. When we look at the cost of our basket in terms of inflation, so when we look at the cost of the basket in February 2023, then we see it is more expensive by about 572 Rand than it was a year ago. And that is essentially about a 13% increase. So there has been a 13% increase in the cost of our basket just within 1 year. Couple that with increases in transport, increases in electricity prices, and electricity has a direct impact on food because most of our basic foods requires cooking. So South Africans tend to eat a lot of maize meal, we eat stews, potatoes, onions, rice, all of which requires electricity. So when electricity prices increase, what essentially it means is that there is less money available to buy food. In eThekwini moet inwoners die hand dieper in die sak steek. Die organisasie sê dit is weens die rimpel-effek van die Julie 2021 onluste wat veroorsaak het dat die N3 en N2 gesluit is en die vervoer van goedere van Durban en Richards Bay na die nywerheidskerns van Johannesburg en Kaapstad verhoed is. Skade aan vervoerinfrastruktuur het brandstof en kostekorte veroorsaak. Die oes en verspreiding van varsprodukte is ook ontwrig. Abrahams sê boere moet meer vir padvragversekering betaal wat op sy beurt verbruikers raak. When we look at the average of that basket across South Africa in February of 2023, then we see the cost of that basket was 4,928 Rand. But when we look at the city at eThekwini, then we see that the cost of that basket in eThekwini is higher than the national average. It's 4,968. So it's about 40 or so Rand more. It's come down from highs about a year ago. And that's connected for a number of reasons. Firstly, it is still the lingering impact of the unrest that we had in 2021. Which has now made
trucks and farmers in this area having to pay more for insurance, for instance, which is passed on to the consumer. Also, the situation in eThekwini is that we import a lot of our food. So we bring our food in over long distances. And this is the difference between eThekwini and the city of Cape Town, for instance. Volgens verbruikers moet hulle die gordel stywer trek. We hardly ever eat red meat anymore. We eat chicken mostly if there's any meat or mince. But red meat, steaks, chops, and things like that, yeah, those things are out the budget. And obviously, the more expensive things like, cheeses and, we've had to cut down quite a bit. We're growing our own veggies now because that saves us quite a bit of money. We used to buy venison, not anymore because of the price. Mutton too has gone sky high. So we live on chicken because it's the basics and it's cheapest ever. We have cut down on luxuries like the ice cream, the chocolates, cool drink, but still buying our normal milk, bread, and the basics. It's just these 2 trolleys for our household, where we used to pay like 2 point something. We're now paying like 5,000 rand for just everything. So there's nothing that we can omit, unfortunately. It's all like necessities. What are some of the essentials? Cooking oil. We were just looking at the cooking oil, price of cooking oil. The olive oil, 1 bottle's like $80, where we used to buy it, same place, we used to buy it for like 40 something rand. Bread has gone up significantly in the past, I'd say, year or so. We actually buy in quite a lot of loaves, and because of the shelf life, you have to keep it in the freezer, so that when you do need it at that time, you can just defrost and have it. So that's what we have to manage during the course of the week. Abraham sê laer inkomste groepe wat hoofsaaklik op toelaag staat maak, sal nie al die basiese kositems kan bekostig nie. Now, when you compare that to the social relief grant of 350, and you ask, what can I buy with that? Then essentially you will be able to buy about 30 loaves of bread, not more than that, which means a loaf of bread a day will cost you about 350, which is what the social grant of relief brings in to a person who is unemployed. Intussen gaan die inflasiekoers na verwagting weer styg. 'n Barmhartige Samaritaan van Kolini in Noordwes het besluit om self in te gryp en inwoners van skoon water te voorsien. Toegang tot drinkwater in die Dietsobotla plaaslike munisipaliteit is 'n reuse uitdaging. Hoofstuk 2 van die grondwet bepaal dat dit die regering se verantwoordelikheid is om te verseker dat Suid-Afrikaners toegang tot skoon water het. Volgens wet is skoon drinkwater dus elke landsburger se reg. Maar in Kolini is dit nie altyd die geval nie. Prior elections, every time prior elections, people they do get water from their yards. But after elections, then it's back to square one. So that alone tells us that there is water available. 'n Samaritaan in die dorp het egter ingegryp, 'n boorgat gesink en 'n 5000 liter watertank opgerig, waar die gemeenskap gratis kan water kry. Die Samaritaan gebruik sy eie krag vir die waterpomp en wanneer daar beurtkrag is, skakel hy sy kragopwekker aan. Our good Samaritan. This guy, he does not even have electricity as we speak. It's not even a load shedding because we didn't have electricity since last night around 3 o'clock in the morning till now. But you can see that people are having access to his philanthropy project that he has here, meaning that the guy, he has a generator. Not to say that it's his responsibility for the community to have water. Die Ngaka Modiri Molema distriksmunisipaliteit, wat verantwoordelik is vir watervoorsiening aan Kolini, skryf die gebrek aan water toe aan watertekorte weens onwettige waterverbindings. I can report that the people of Kolini are getting water fairly well. It may not be an excellent service because of various other challenges that include vandalism, pure sabotage, and largely many illegal connections that is affecting our water provision. Die Menseregte Kommissie sê hy sal die Kolini waterkrisis ondersoek. In the case of the water challenges in Kolini, now that we have received information that there could be
a challenge of water access in the community, we will initiate an on-accord investigation into that matter. Of course, in an investigation, before we make conclusive findings on the matter, we'll have to hear from both sides, those who are allegedly affected by the water challenges and the Water Services Authority and providers in Colini. Intussen pleit inwoners steeds dat die regering die krisis dringend oplos. Bly ingeskakel, net hierna het ons 'n eksklusiewe onderhoud met koningin Katrina Esau, aan wie die Universiteit van Kaapstad 'n eredoktorsgraad in letterkunde toegeken het. Ons gaan voort. Die Universiteit van Kaapstad het 'n eredoktorsgraad aan koningin Katrina Esau van die Nkwe-Sanhuis toegeken. Dit is vir haar lewenslange werk om die Nku-taal, beskou as een van die oudstes ter wêreld, te laat voortleef. Ouma Katrina, soos sy bekend staan, is die laaste spreker wat die taal vlot praat. Sy is vereer by die Universiteit se sosiale wetenskapsgradeplegtigheid. Ons verslaggewer, Mariska Botha, en kameraman Clinton Surf het vir 'n wyle met haar gesels na afloop van die seremonie. Dis vandag 'n besonderse groot voorreg om met koningin Katrina Esau van die Koningshuis te mag gesels. Sy is vereer bietjie vroeër vandag by die Universiteit van Kaapstad met 'n doktorsgraad in die letterkunde van die departement van humanitêre studies. En om met haar te gesels is vir ons by die SABC baie groot voorreg en ons gaan nou oor na haar toe. Koningin Esau, hoe voel hierdie oomblik vir u? Ek kan amper nie praat nie. Maar as vir my, ek voel baie goed. Ek het nie gedink nie. Maar dit wat ek nou ontvang het, is vir my baie persoonlik. Ekskuus, en toe jy nou die liefde in die vertrek voel en die eer wat mense vir u gee wat u verdien, hoe dit gevoel om daar te staan en dit te ontvang, want dit was soos 'n golf van liefde wat die mense oor u uitgestrooi het. Ja, dit was regtig vir my baie goed en lieflik wat die mense gedoen het. En ek het so eer in die liefde en in die werk wat hulle gedoen het. Dit is vir my pragtig. Dit was vir my baie lekker en mooi. En goed. Baie goed. Ek is baie dankbaar oor dit. En hoe gaan dit nou met die Nku-taal? Het jy nog leerders? Hoe vorder julle met die klasse wat aangebied word? Vertel vir ons bietjie meer. Ons gaan nie juis nou meer so lekker aan nie. Die skooltjies is af en as plat is net die grond wat daar lê. So die mense afgebreek. Nou ek vat nou nie elke dag, maar so nou en dan vat ek die kinders, roep ek die kinders by mekaar. Die kinders is nog goed, van hulle is nog goed, maar van hulle is verkeerd. En ek is so hartseer daaroor. Maar daarom ek weer belofte gekry, daar is mense wat wil die skooltjie opbou. Nou ek vertrou en ek glo, die Here sal my hou. En ek daai kinders nog leer. Wat is die hoop dan vir die toekoms? Die hoop is omdat hierdie eksie wat hulle nou het, wat hulle in die fone nou het. Ek roep seker nie die naam reg nie. Maar daai dingetjie. Ek hoop die kinders gaan goed leer daarin. Vanuit Afrikaans en dat die moet. En dan as daar baie dat wat opgeneem is, wat gespeel word, dat die kinders kan leer, mense kan daarvan leer. Is daar toepassing reeds beskikbaar vir dit of hoop jy dat dit ontwikkel sal word? Ek hoop dat dit ontwikkel sal word. Ek hoop regtig. En daar is baie mense wat uitsien en baie mense wat daarom help dat die taal moet praat. Help, so dat hulle elke tyd
dat opvang en dat speel, dit is in die radio's. Sal dan in die radio's en dan hierdie opvangers. Ja. Die goed wat hulle opvang. Ja. Koningin Esau, ek gaan net vir 'n oomblik na die dogter toe, verskoon my arm wat voor u gaan uitstrek. Prinses Lena Du Plessis, dit is die moeder wat langs u sit. U was baie oorweldig toe sy hierdie eer ontvang het. Verduidelik vir ons wat dit vir u ook beteken. Ag, weet jy, ek kan vandag vir jou sê, ek was so emosioneel toe ek sien dat 'n vrou wat skaap opgepas het, 'n vrou wat die skool gehad het, vandag vereer moet word. Dit is vir my hierdie dag 'n pragtige en 'n wonderlike dag. En ek voel nog steeds, ek meen, ek het dit nie behaal nie. Ek kon dit nie behaal nie. En my ma, wat nie skool gegaan het nie, vandag vereer word. Mag die Here vir haar nog meer seën vorentoe. En wat is u hoop, soos u moeder gesê het? Sy hoop dat daar 'n toepassing ontwikkel kan word en dat die skool weer aan die gang kan kom. Wat is u hoop vir die toekoms, vir die behoud van die Ngqo-taal? Ag, my hoop in hierdie wêreld is dat as mense my vandag hoor, dat hulle ons moet help, dat hulle vir ouma moet help dat hierdie taal nooit sal doodgaan nie. En ek weet, die taal sal nie doodgaan nie, want daar is reeds al mense wat die taal praat. My hoop is vorentoe, dat ons self, ons kleinkinders, sal net vorentoe groei. Maar ek vra vandag, dat as daar mense is wat ons kan help met hierdie taal, om op te bou, sal ek dit grootliks waardeer. Baie dankie, dit was Prinses Lena Du Plessis, Koningin Esau se dogter. En laastens wil ons dan vra, asseblief Koningin Esau, die oudste taal in die wêreld, wat ego en weer klink teen die kraanse en oor die vlaktes. As u vir ons dalk 'n stukkie kan sê in die taal van die hart, oor wat hierdie dag vir u beteken en wat u droom is vir u taal in Ngqo self. Ai gunkai, angko yang ai, kian gunko yang, dadun dadam gunkai, nakawa. Niku, kuiran kwa, nakawa ken juma, ken tuiki koi, ken kokin ken kan. Baie dankie. Dit was Koningin Katrina Esau van die Ngqe Koningshuis wat vir ons daar praat in die oudste taal in die wêreld. Sy is die laaste persoon wat steeds hierdie taal absoluut vloeibaar en vlot kan praat en soos jy self gehoor het, hoop hulle dat daar hulp sou wees daar buite om te help om die taal behoue te hou. En in die kommendasie wat voorgeles is daar gesê dat sy 'n lewende monument is. En dit is voorwaar vir ons by die SABC baie groot voorreg om vandag 'n paar minute in haar teenwoordigheid kon bestee. Die Gautengse Gesondheidsdepartement het sowat R600 miljoen van sy COVID-19 vergoedingsbegroting in die 2022-23 boekjaar vir tydelike werknemers bewillig. Die personeel is nou ingelig dat daar nie meer geld is om hulle aan te hou nie. Administratiewe en ondersteuningspersoneel wat op die COVID-19 kontrak aangestel is, het buite die Dr. George Mogari Akademiese Hospitaal in Ga-Rankuwa betoog. Byna 150 administratiewe en ondersteuningspersoneel is deur hulle bestuurders meegedeel dat hulle kontrakte beëindig sal word. Dit nadat die COVID-19 kontrak jaarliks vir die afgelope 2 jaar verleng is. Die werkers sê hulle is vasbeslote om te veg om hulle werk te behou. When we came here, nobody wanted to go nearer to COVID boxes, to COVID wards. We risked our lives, we went to the wards, we collected COVID. Sommige senior bestuurders en menslike hulpbronpersoneel is onlangs geskort nadat ontdek is dat hulle na bewering vriende en familielede aangestel het. Die protesgangers sê hulle vermoed dat hulle werk aan vriende en familie gegee sal word. Who are going to work when they were just chasing us away? They want to give our post to their relatives. No, we can't. Die provinsiale departement van gesondheid sê
Hoewel hy van plan was om weer die COVID-19 personeel vir die komende boekjaar te behou, het hulle net die helfte van die 1,1 miljard rand wat hulle aangevra het, ontvang. Due to budgetary constraints, the budget was allocated at 600 million, which of course has got an implication in our ability to retain many of the posts. Die personeellede beloof om te betoog totdat daar aan hulle eise voldoen word. Die Mkolisi Hoboi Stichting het 'n dringende beroep op die Oos-Kaapse regering gedoen om alles in sy vermoë te doen om te voorkom dat nog leerdlinge sterf weens die gebruik van pittoilette. Die stigting het R500 000 se spoeltoilette aan die Lapan Laerskool by Mbuto Buitetsolo geskenk. Die stigting sê dit is teleurstellend dat leerdlinge en onderwysers steeds pittoilette moet gebruik. Die dood van Langalam Wiki vroeër die maand het weer eens die kolle geplaas op die gevare van pittoilette. In 2018 het Lumka Ketwa in 'n pittoilet verdrink. 4 jaar tevore was dit Michael Komape se lot. Leerlinge van Lepan Primêr slaak egter 'n sig van verligting nadat die Mkolisi Hoboi Stichting 14 spoeltoilette geskenk het, maar watertoevoer ontbreek. I appeal to the government. I cannot put then the borehole here, whereas now then there's infrastructure, of water here. So what we are only requesting then from the government, because of now where I'm a private company, is just only then the government then to come in, and put then the water. I cannot do that. Bekommerde ouers hoop die regering sal spoedig water voorsien. Ingxaki esinayo abantwana. Mazitambe Nodolo, 'n lid van die skoolbeheerliggaam sê, die pittoilet hou gevaar in vir die leerlinge en hoop dat die water gou aangelê gaan word. Mhle umsebenzi asenzele wona nyana kaHoboi. Ntandazo Nwakuzwayo, 'n ouer het sy dank uitgespreek teenoor die stigting, maar hoop ook dat die regering dringend die waterprobleem gaan oplos. Die provinsiale regering sê, hy gaan nog 10 toilette oprig om in die behoeftes van die 400 leerlinge te voorsien. As a department, we also had a constitutional obligation to ensure that we build or construct appropriate facilities for these learners. Hence, the aid that was sponsored had to be topped up by 24. Volgens die Menseregte-kommissie het 2000 skole in die Oos-Kaap aan die begin van 2022 nog pittoilette gehad. Meer as 1500 deelnemers is gereed vir vanjaar se Suid-Afrikaanse lewensreddingskampioenskap wat weer in Kobega plaasvind. Deelnemers sal meeding in branderplankry en verskeie swemitems. Altesaam 33 van die land se beste lewensredderklubs gaan mekaar die stryd aansê. Die Nelson Mandela Bay Metro is reeds die afgelope 5 jaar die gaseer van die gewilde gebeurtenis. Vanjaar sal kampioene in alle ouderdomsgroepe weer aangewys word. But it's going to be a full 7 days of action-packed life-saving all over the city. Not just on the beach, but up at Newton Park Pool too. So we're taking care of both disciplines in a back-to-back event. Like you said, over 1,600 competitors, 32 clubs, 500 events running 7 days straight. Action-packed, lots of fun. Great to be down here. Die Metro is trots daarop dat 'n groot sportgeleentheid weer eens hier aangebied gaan word. For the city, this means a lot. It means that there will be marketing of the city to other countries and other cities in the world, so that they can get to understand that we are the destination of choice in terms of hosting these events. Die kompetisie begin donderdag en sal tot 5 April duur. Kim Daniels, SABC Nuus, Kobega. Bly gerus ingeskakel, net hierna gaan ons voort met die Afrikaanse bulletin op SABC 2. Totsiens. Inwoners van Tshwane dring aan op dienslewering 'n dag nadat die nuwe burgemeester verkies is. En vir die eerste keer in die land se demokratiese geskiedenis word 'n spreker van 'n ander party as die regerende party in Mangaung verkies. En 'n visprojek van Gift of the Givers voed duisende mense in die Weskaap.
Goeienaand en welkom aan ons kykers wat nou op SABC 2 by ons ingeskakel het. Welkom ook van my. Skaarse dag nadat die nuwe Tshwane burgemeester Celia Brink in die pos aangestel is, word die hoofstad reeds deur diensleweringseise lam gelê. Sommige inwoners en kontrakwerkers sê hulle sal slegs vertroue in Brink hê indien hy erns met dienslewering maak. Na 'n fel leierskapsstryd het Tshwane se veelpartytjie-koalisie Brink gister tot uitvoerende burgemeester verkies. Verskeie maatskappye wat noodsaaklike dienste aan die stad lewer, is nie betaal nie. Die meeste hiervan is sekuriteitsmaatskappye. Volgens een werker hoop hy dat Brink die munisipaliteit se beroerde finansies kan herstel sodat hy betaal kan word. Where I'm staying, I pay rent on a monthly basis, meaning that I'm going to owe, my rent for 2 months. You understand what I mean? So I wish what I'm expecting from a new mayor is to make it certain that he paid the contractors. Ander inwoners hoop vir beter dienslewering. We don't have tar roads, no RDPs, people are struggling. We don't have people are not working, most of the people are not working. Die stad se finansiële uitdagings het ook 'n reuse impak op sy busse weens brandstoftekorte. Buses were not moving due to the fact that there was no fuel. We had run out of diesel and there was no delivery of such. So as a result, we then had to go to other departments to go and borrow diesel so that those particular municipal buses can then be able to run. But there are also other issues that workers would want to see happening. As and when we live here, we're going to write a letter to the executive mayor to raise among other things his statements that he has made openly. One that is going to sell Bonnier-Boom Airport, is going to sell Tshwane Market and other intentions. Die onbestendigheid in Tshwane is hoofsaaklik deur grove finansiële wangedrag veroorsaak. 'n Verslag van die ouditeur-generaal het meer as 10 miljard rand se onreëlmatige besteding blootgelê, wat tot die bedanking van die voormalige burgemeester Randall Williams gelei het. Die Gautengse LER vir regeringskoördinering wil hê Brink moet vasstel presies hoeveel geld wanbestee is. We hope that unlike his predecessor, services are not going to be focused only in the suburban areas, but also in townships and in the informal settlements, but also the city centre will be prioritized. We also hope that is going to give priority to the passing of the budget that is pro-poor so that our people can get services. We also hope that himself, together with the executive, they're going to get to the bottom of the billions of rents that were misappropriated or went missing, as the AG has reported in the previous financial year. Die speaker van die raad kan intussen binnekort uit die kussings gelig word. Mqedi Nzwanana is 2 weke gelede deur die ANC en EFF ingestem, maar word deur 'n mosie van wantroue in die gesig gestaar. Die posisie is aan Action SA in die veelpartytjie-koalisie beloof. Nou is dit 'n wedloop teen tyd vir Brink om 'n burgemeesterskomitee aan te stel. Hy moet die sperdatum van 14 April haal om die munisipaliteit se wysigingsbegroting deur te voer. Intussen wil die departement van samewerkende regering en tradisionele sake in Gauteng hê Brink moet behoorlike maatreëls instel om Tshwane se finansies te beskerm. Na 'n ewige leierskapsstryd en onstabiliteit in die Tshwane munisipaliteit is Brink as die nuwe Tshwane burgemeester verkies. Die Gautengse LER vir die departemente van samewerkende regering en tradisionele sake, Musikamalo, sê as Brink ernstig is oor die stabilisering van die munisipaliteit se finansies, moet hy tot die punt kom van wat gelei het tot miljarde rande so onreëlmatige en verkoeste uitgawes, soos geopper in die ouditeur-generaal se verslag. We also hope that is going to give priority to the passing of the budget that is pro-poor so that our people can get services. We also hope that himself, together with the executive, they're going to get to the bottom of the billions of rents that were misappropriated or went missing, as the AG has reported. Vir die eerste keer in die land se demokratiese geskiedenis is 'n speaker van 'n ander party as die regerende party in die Mangaung Metro in die Vrystaat verkies. Die DA se Marika Davies is tydens 'n spesiale raadsitting in Bloemfontein tot speaker verkies.
Davies het 53 stemme gekry en haar teenstander Lawrence Matai het 40 stemme gekry. Matai, wat ook die ANC voorsitter is Dinsdag as raadslid ingehuldig. Die pos het vakant geraak toe Stephanie Lokman-Naidoo van die ANC weens politieke druk bedank het. Expect the change. Change is coming in Mangaung, and people of Mangaung must expect change. We hope the community of Mangaung can take hope and inspiration from this one act, that it's going to be the first one in a number of actions that are going to demonstrate that we care for them. This was proof that when people believe in something, they believe in change, and that parties throughout from the whole political spectrum, when they work together for a common purpose, in this case it is the betterment of the whole of Mangaung, we can bring this change about. Die DA sê die oorwinning voel onwerklik. We are just so thankful that opposition parties united and even other councillors that want to bring change to Mangaung. It's amazing to see people with good intentions standing together for the greater good. Die nuutverkose speaker sê dienslewering is die eerste prioriteit. I was not elected by the DA. I was elected by council. I was elected by the people of Mangaung. And that is what I'm going to strive to do, to turn this municipality around, to turn service delivery around in this municipality. Nog 'n spesiale raadsvergadering sal na verwagting môre plaasvind wanneer 'n nuwe burgemeester verkies sal word. Hamza Yusuf is as die nuwe Skotse eerste minister ingehuldig. Die 37-jarige was in 'n taai stryd gewikkel om die land se volgende leier te word. Hy het Kate Forbes en Ash Regan om beheer van die Skotse Nasionale Party geklop. Dit volg na die bedanking van Nicola Sturgeon. Yusuf neem by 'n party oor wat ten doel het om Skotland se 3 eeulange verbintenis met Engeland te beëindig. Daar blyk geen einde te wees aan die oproer in Frankryk weens die nuwe aftreeouderdom nie. Betogers, geklee in swart, het vullisdromme aan die brand gesteek en die polisie met projektiele gegooi wat op hulle beurt traangas ingespan het. Die regering het vroeër vandag vakbonde se eis verwerp om die uiters ongewilde pensioenwet te herroep en te herbedink. Ingevolge die wet word die aftreeouderdom tot 64 jaar verhoog. Dit het arbeidsleiers die harnas ingejaag wat sê dat die regering 'n weg uit die krisis moet vind. Miljoene mense is al sedert middel Januarie deel van die protesoptrede. Volgens vakbonde gaan die volgende landwyse betoging op 6 April plaasvind. Ons is terug met die nuus in Afrikaans. Die veroordeelde moordenaar Donovan Moodley het 'n nuwe pleidooi vir vryheid vir die paroolraad by die Johannesburgse korrektiewe sentrum gemaak. Moodley dien sy 18de jaar van lewenslange tronkstraf uit vir die ontvoering en moord in 2004 op die student Lee Matthews. Die Matthews gesin het weer beroep op die regstelsel gedoen om nie hulle dogter se moordenaar vry te laat nie. Die Matthews-familie glo steeds dat Donovan Moodley geen berou toon nie. Justice needs to be seen to be done. As a country, we need to understand that there are consequences to these crimes. And yes, there is rehabilitation which is possible. But from what we've seen from Moodley is that there's been no rehabilitation. I mean, he's vexatious in his litigation. We've had since December about 4 court cases that he's taken. If that's a sign of remorse, I don't know. Is there not something that says, man up, take your punishment. In Januarie verlede jaar is hy parool geweier, maar hy het dan geslaag om die besluit deur die Hooggeregshof in Johannesburg tersyde te stel. Deel van die hofbevel was dat Moodley se paroolverhoor voor 31 Maart moet plaasvind. 'n Paar dae gelede het Moodley probeer om die paroolverhoor teen te staan en gesê hy is nie voorsien van al die dokumente wat aan die raad voorgelê sal word nie. Dit is egter van die hand gewys.
on a legal basis, he's not entitled to parole because it was a life sentence, and we believe that he should serve life, and life should be a minimum of 25 years. There was then a very technical legal argument about why that should not apply, and we argued against that. And then secondly, we argued about the fact that, the impact on the victims is profound. We still don't believe we have the full truth. We still don't believe that he has shown remorse. We still don't believe he has been rehabilitated. Die Paroolraad sal na afloop van die proses 'n aanbeveling aan die Nasionale Raad van Korrektiewe Dienste maak. Die raad sal dan sy eie aanbeveling maak wat dan aan die minister van Justisie en Korrektiewe Dienste gestuur sal word, wat dan die finale besluit sal neem. Die Gift of the Givers visvangprojek het so groot bydrae in die tuinroete streek van die Wes-Kaap gelewer om minder bevoorregtes van kos te voorsien dat dit nou na die Klein Karoo uitgebrei word. Die 1,2 ton karp wat vandag versprei is, sal meer as 4000 mense in die gemeenskap van Bridgeton voed. Die indringerkarp word sedert 2018 vanaf die Groenvlei meer in Sedgefield gehengel en na sopkombuise en plaaslike inwoners versprei. Tot dusver het 24 ton vis meer as 120.000 mense gevoed. Dis die eerste keer dat die vis in Oudtshoorn versprei word. Mense was opgewonde om die seën te ontvang, net betyds vir Paasfees. Die vis, dit gaat my hele familie, red vir ons Easter. Ek gaan 'n baie lekker curryvis maak van hom. So, ek sê baie dankie vir Gift of the Givers, want dat gaat onze gemeenskap baie help. Dat is Easter en onze mense het die geld, ons is in die arme kant hierso aan die kant van Oudtshoorn. So ons is baie dankbaar vir Gift of the Givers vir dit wat hulle vandag vir die gemeenskap kan doen. Die karpoesprojek pak die probleem van indringerkarp aan, terwyl dit ook mense se honger stil. Ja, dit is beslis 'n wen-wen situasie omrede ons help om terselfdertyd die varswater ekologie van Groenvlei te stabiliseer. En op dieselfde tyd word baie gemeenskappe daarby. Hierdie is die eerste keer vir Oudtshoorn wat ons nou in samewerking met Cape Nature en Gift of the Givers is. Die uitreik na die Klein Karoo is moontlik gemaak deur die skenking van 'n verkoelingssleepwa. Ons het so net meer as 1,2 ton vars vis gebring. Dit is so genoeg as ons dit uitwerk op 'n porsie van omtrent 300 gram per persoon, dan werk dit uit op net oor die 4000 mense wat voordeel hieruit kry. Die projek hoop om in die toekoms in ander dele van die Karoo bedrywig te wees waar honger en armoede 'n probleem is. Tanya Krause, SABC Nuus, Oudtshoorn in die Klein Karoo. En nou 'n kort samevatting van vandag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker teenoor die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE laer en die prys van platinum en Brent-olie hoër. En ons het ongelukkig nie betyds die landbougewasse vanaf die JSE ontvang nie. Duitsland gaan 'n volwaardige lid word van die Square Kilometer Array Observatory, die organisasie aan hoof van die SKA. Die land se federale minister van onderwys en navorsing, Bettina Stark-Watzinger, het die aankondiging gemaak tydens 'n besoek aan die SKA-terrein naby Carnarvon in die Noord-Kaap. Duitsland, wat gehelp het met die ontwerp van sommige van die radioteleskope, gaan die koste van 16 teleskope dek. Senior verslaggewer Ulrich Hendricks en videojoernalis Lereko Motseko het die verslag saamgestel. Konstruksiewerk aan die SKA nader einde se kant toe. En Duitsland wil deel wees van die aksie. With this project here, with this radio astronomy full-scale site we see here, we break knowledge barriers and barriers between countries. So for us it is important to be part of the global radio astronomy field, where so many new insights are going to be gained over the next years. And also, if we're full member, we can be part of that, and we have access here, and we want to be part of that.
Tydse ontwerp en tegnologie is reeds deel van die moderne wetenskap se grootste pronkstuk. I think the German community is ready to take part. We have been involved in the science case and the design and many other aspects of the SKA for so long, and now to be actually fully involved as a full member will be something that will not only benefit Max Planck but the whole German community as a whole, and so that's very exciting that we can finally all these plans, all these science ideas that we had together with the international community can be made for real. Germany has been a strategic partner in the project throughout, even without full membership. But full membership means that they will contribute to the development of the escape as we build more dishes on here and in Australia. And they will also contribute to the operational funding for the telescope. Wetenskaplikes lê hulle lippe af oor die moontlikhede wat SKA inhou en die ontdekkings wat lê en loer. Hoewel baie kleiner, het die meerkat, die voorganger van die SKA, reeds die helderste beelde van die kern van die heelal tot dusver gebied. Met wetenskaplikes reg oor die wêreld wat daagliks meer ontdekkings daaruit maak. Ulrich Hendricks, SABC Nuus, naby Kanaven in die Noord-Kaap. En ten slotte, in Vietnam is daar 'n kunstenaar wat portrette skilder van vroue wat beduidende bydraes gelewer het tydens die Vietnamese oorlog. Dit sluit vroue in wat 2 of meer seuns verloor het of selfs 'n seun as man tydens die oorlog. Die meeste van hierdie heldhaftige moeders is nou in hulle 90's, die oudste een 105. 2765 portrette is reeds geskilder en daar's geen planne om op te hou nie. Dang Ai Viet, wat op 15 as 'n guerrilla-vegter by die Vietcong aangesluit het, sê sy beskou haarself as deel van die vroue se stories en verstaan die opofferings van oorlog. Ek skilder sodat vandag se jong mense en toekomstige generasies die uitdrukking in die oë van 'n ma wat meer as een van haar seuns verloor het, kan sien. Wanneer Viet die vroue besoek, deel sy stories met hulle van ander heldhaftige moeders wat sy ontmoet het sedert sy met die projek begin het. Na voltooiing van elke skildery voeg Viet die besonderhede van die vrou by, haar naam en geboorteplek en ook waar en wanneer haar man of seun vermoor is. Die portret ontvang dan 'n stempel van egtheid van die plaaslike regering voordat dit as 'n aandenking aan die familie oorhandig word. Dit is 'n betekenisvolle gebaar, omdat die meeste van die vroue nog nooit 'n foto van hulle self besit het nie. Viet, wat 'n kunstonderwyseres was, gebruik haar pensioen om haar reise te finansier. Sedert sy die projek van stapel gestuur het in 1997, het sy meer as 200.000 kilometer afgelê. My grootste vrees is dat hulle hierdie wêreld sal verlaat en ek wil niemand mis nie. Dit is 'n wrede wedloop teen tyd. Cả xương và máu của liệt sĩ mới tạo ra được một cái mảnh đất tổ quốc Việt Nam mà chúng ta vẫn nói rằng đó là Liesel, dit lyk vir my so iets kan baie helend wees vir daardie vroue. Absoluut, geen twyfel daaroor nie. En daarmee groet ons dan tot môre aand. Totsiens tot dan. Goeienaand, dit is koud en nat in Johannesburg. Baie welkom by die weersentrum. Vanaand verwag ons 'n matige sterk wind allangs die kuslyn van die Oos-Kaap en dan ook ligte reën wat inbeweeg van Botswana oor die sentrale gedeeltes. Dit brei uit oor die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Ook ligte reën rakelings aan die Wes-Kaap, die Oos-Kaap en verder sal dit bewolk wees in die sentrale en suidelike gedeeltes van Suid-Afrika. Ons kyk na môre, nog steeds ligte reën in die oostelike helfte van Suid-Afrika. Oggendmiskolle langs die ooskus, sowel as die weskus en verder sal dit gedeeltelik bewolk wees in die sentrale en suidelike gedeeltes van Suid-Afrika. Oor die grootste gedeelte van die Noord-Kaap gaan dit môre mooi weer wees. En nou kyk ons na die temperature in Gauteng. Môre die maksimum in Pretoria 28, reënerig oor die hele provinsie en oornag in Vereniging 9, later 27 is die maksimum. Nou in Limpopo en dit is ook reënerig veral in die sentrale en suidelike gedeeltes van die provinsie. In Mosina 32
32, warm daar in Palaborwa 31 is die maksimum. Oornag in Bella Bella 13, later 32 sal die maksimum daar wees. Nou in Mpumalanga waar dit baie nat sal wees en dit is in Bombela 30 grade, Standerton oornag 11, later 27 in Secunda oornag 12 en die maksimum is 26 grade Celsius. Nou in KwaZulu-Natal ligte reën wat ons verwag in Ladysmith 23, Kokstad oornag 8, later 19 en langs die kus 23 by Durban. Dit is die verwagting daar. Nou in die Oos-Kaap en dit sal gedeeltelik bewolk wees oor die grootste gedeelte van hierdie provinsie. Gqeberha se maksimum 22, koud in Willowmore oornag 9, later 17 is die maksimum daar. Die volgende provinsie is die Wes-Kaap en dit sal bewolk wees oor 'n groot gedeelte, veral die sentrale en suidelike gedeeltes. Sonnig in die noorde Vredendal se maksimum is 30 grade en hier langs die tuinroete Mossel Bay se maksimum is 21 en so ook George. En nou in die Noord-Kaap, dit sal warmer wees in Appington 28, de Aar 9, later 24 en dan sal dit ook gedeeltelik bewolk wees in Kalvinia 10 oornag 25 is die maksimum. Nou terug in die binneland in die Vrystaat, Vicksburg oornag 10, later 23, meeste van die provinsie gedeeltelik bewolk. In Bloemfontein sal dit bewolk wees 8, later 25 is die maksimum. En laastens in Noordwes ook gedeeltelik bewolk oor die grootste gedeelte van die provinsie. Matige temperature in Potchefstroom 28, Taung 9 oornag, later 29. En dis al van die weersentrum. Goeienaand.